weer in die posisie van meer as engele. Amen. En omdat hy in daardie posisie is, het ek en jy toegang tot God die Vader deur die Seun. Nou ek wil nie daarby sê ons is meer as engele, maar in Christus Jesus is ons. Want ons is dan sy kinders, ons is sy, hy het ons, in Christus, sê die woord vir my, het hy ons versoen, het hy ons gelijk gebring, in werklikheid, met homself. Kom ons gaan aan. Ek wil hier so, net, eindelijk wil ek afsluit met een paar skrifgedeeltes. Kom ons kyk na een paar skrifgedeeltes wat Jesus in posisie beskryf, heidiglik. Daar is een geval wat ek gaan noem, wat verskillend is van dit wat ons nou gaan sien. Paulus skryf in Romeine 8, vanaf vers 31, hy sê, wat sal ons dan van hierdie dinge sê? As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Ek wil vir jou sê, as die kerk maar net kan wakker word, as die kerk maar net kan begryp God se grootheid en die grootheid van sy liefde, en dat God vir ons alles te gee in Christus Jesus, wat kan dien tot die godsvrug en die lewe, dan sal die dinge soveel anders te wees. Hy wat selfs sy eie seun nie gespaar het, maar hom vir ons almal oorgegee het, hoe sal hy nie saam met hom ons ook alles genadiglik skenk nie? Wie sal beskuldiging inbring teen die uitverkorenes van God? God is dit wat regverdig maak. Wie is dit wat veroordeel? Christus is dit wat gesterf het, ja meer nog, wat ook opgewek is, en wat ook aan die regterhand van God is, wat ook vir ons intree. Ja, intree. Jesus is gedurig deur besig om vir ons in te tree by God die Vader, om te sê, Vader, reken hulle die kwaad nie toe nie, want ek het al reeds die prys betaal. Amen. Wie sal ons skei van die liefde van Christus? Verdrukking of benoudheid of vervolging of honger of naaktheid of gevaar of swaar? Niks kan ons skei van God se liefde. En dan Ephesians 1 from verse 15. But I want to focus on not from verse 15. I say that the glory of God, let's go to verse 19. And what is the surpassing greatness of his power towards us, the ones believing according to the working of his mighty strength? Then verse 20. Which he worked in Christ in raising him from the dead, and he seated him at his right hand in the heavenlies, far above all principality and authority and power and dominion, every name being named, not only in this world, but also in the coming age. And he has put all things under his feet and gave him to be head over all things to the church, which is his body, the fullness of him who fills all in all. Waar is ek en jy? Ons is in Christus Jesus. En waar is, where is all the principalities and authority and power and dominion and every name that being named, not only in this world, but also in the coming world? And he has put all things under his feet. Waar is al die goeders? Onder Christus se voete. En ek en jy is in Christus Jesus, ver bo al hierdie goeders. En ek en jy moet ons posisie in Christus Jesus vat. Ons moet dit ons eie maak. Ons moet onsself daarin verheug. En onsself setel in daardie posisie. Ons moet onsself gedurig weer herinner. Ja, ons is op hierdie aarde, maar ons is nie van hierdie wêreld. Ons is in hierdie wêreld, but we are not of this world. En dan Hebreërs 8 vers 1 sê, die hoofsaak nou van wat ons sê is dit. Ons kom nog by die vers, maar ek noem dit vanoggend. Ons het so hoëpriester wat gaan sit het aan die regterhand van die troon van die majesteit in die hemele, 'n bedienaar van die heilige dinge en van die ware tabernakel wat die Here opgerig het, nie 'n mens. En dan Petrus 3 vers 18. Want Christus het ook eenmaal vir die sondes gelei. Hy het die regverdige vir die onregverdiges, om ons tot God te bring, wat wel gedood was na die vlees, maar lewend gemaak deur die Gees, in wie hy ook heen gegaan en gepreek het vir die geeste in die gevangenis,
Nou in hierdie week gaan ons bietjie na daai versie kyk. Wat het gebeur? Hoe het Jesus gaan preek vir die geeste in die gevangenis? Ek gaan nou nie vanoggend uitbrei daaroor nie, maar ons sal dit wel later weer behandel, maar wat het gebeur? Wat het hy gedoen? Hy het vir die moordenaar aan die kruis gesê, wat vir hom gesê het, dink aan my as jy kom in die koninkryk. En Jesus sê vir hom, vandag sal jy saam met my in die paradys wees. En waar was hy? Was saam met Jesus in die paradys en ons gaan al die goeders kyk. Baie exciting, baie lekker, baie interessant, baie challenging. En dan sê hy Gees net, wat eertyds ongehoorsaam was tot die langmoedigheid van God eenmaal gewag het in die dae van Noag, onderwyl die ark gereed gemaak is, waarin byna, dit is 8 siele heen, deur die water gered is, waarvan die teebeeld die doop ons ook nou red, nie as 'n aflegging van die vuilheid van die vlees nie, maar as 'n bede tot God om goeie gewete deur die opstanding van Jesus Christus, wat heen gegaan het na die hemel en aan die regterhand van God is, terwyl engele en magte en kragte aan hom onderwerp is. Nou, die enigste uitsondering wat ek hiervan maak, hy sê, Christus het gaan sit aan die regterhand van God die Vader. Maar daar was 'n oomblik, toe Stefanus gestenig was, wat Stefanus gesê het, ek sien hom staan. Ek sien hom staan aan die regterhand van die Vader. Toe Stefanus gestenig was, het Jesus gestaan aan die regterhand van die Vader. Want een van sy kinders is dood gemaak. Nou ek weet nie of hy staan vir almal nie. Maar wat ek weet vanoggend, wat ek by jou wil los vanoggend, ons dien hom wat groter is as die engele. Ons moet in gedagte hou dat ek glo, God stuur vandag nog mense oor jou pad, wat ons nie altyd sal weet, of is dit nou 'n engel, of is dit nou maar net 'n bedelaar, of 'n boemelaar. Want ons moet alle lewe respekteer. Of hy vuil is, of hy lelik is, of hy soos 'n Lazarus vol sere is, wat die honde lei. Ons moet hom, moet die lewe respekteer. Die lewe is deur God gegee, nie deur 'n mens. Net interessant, en daarmee sluit ek af vanoggend. Lewe begin nie by konsepsie. Lewe begin as jy sterf. Dis 'n Hengse stelling, maar dis die waarheid. Want as jy by konsepsie is jy besig om te groei, maar as jy gebore word, elke dag van jou lewe is jy besig om dood te gaan. Stadig maar seker. En ongelukkig is die dood iets wat ek en jy nie kan sidestep. Enigste tyd wanneer ons dit gaan sidestep is wanneer die wegraping kom en ons word weggeraak en ons sien nie die dood nie, maar anders as dit, lewe begin die oomblik as jy sterf. Lewe begin dan. Amen. Prys die Here. Kom ons maak groot. Vader, ons sê vir u baie baie dankie vanmôre vir die voorreg wat ons het om te kan weet dat ons kan u troon van genade. Ons het 'n vrymoedigheid in Christus Jesus om u troon van genade te nader met groot vrymoedigheid om te kan weet ons sal op die regte tyd gehelp word. En ons dien 'n groot en almagtige God. En ons dankie vir die voorreg wat ons het om te kan weet dat Jesus het vir ons die pad berei en in hom het ons die oorwinning in hom. Ons is gesetel in hom in hemelse plekke saam met u in Christus Jesus. En ek sê vir u so baie dankie. Vader, laat u woord en die Heilige Gees self u woord lewendig maak vir elkeen wat daarna luister en wat daarna gaan lees. En ek eer u daarvoor in Jesus se wonderlike naam. Amen en amen.